Ons focus vanochtend op die skoonheidsbedryf en dit na aanleiding van die inperkingsmaatreëls wat steeds van kracht is en wat die skoonheidsbedryf nogal een redelijke verlies laat leiden tot dusver. Daar is intussen aangekondig dat jy weet hierdie bedrywighede of dat hierdie mense weer hulle bedrywighede kan hervat, maar ons gaan vanochtend so 'n bietjie uitvind hoe hierdie besluit en reëls sommige van hierdie mense beïnvloed het. So dis dan nou my voorreg om 'n hele paar gaste via Zoom te verwelkom. En ek gaan eerstens dan een welkom sê aan Walter Wooth. Hy is die salon-eienaar en directeur van Follicle Inc. Dan het ons ook vir Janine Kotse, een salon-eienaar in Pretoria. En dan het ek vir Alicia Buckle, die eienaar van een grimeerskool, as ook Catherine Nodee, een somatoloog en een eienaar van een skoonheidssalon. So goeiemôre en hartelijk welkom aan allemaal van julle. Goeiemôre, Zaan. Môre, môre, môre. Morizan. Almal dink hulle praat met die Zaan. Morizan. Dis Elsa hierso, hoor. Môre Elsa. Maar Izaan het met julle gekommunikeer, so ons verstaan waar het vandaan kom. Goed, ek dink ek gaan begin met die eerste vraag. Miskien kan ons sommer begin met Walter. Ek meen, vertel ons net kortliks hoe jy in hierdie bedryf beland het, Walt. Okay, so, ek is nou al een paar jaar, soos julle kan sien, in die bedrijf, so 20 jaar, en ek het nou al aan al twee kante van die game gespeeld. Ek was een supplier van haarprodukte aan salonne, so baie, baie langryk gewees, en so 10 jaar terug het ons brand Follicle begin, en van daaraf is ons uitgebrei na on-site division, wat ons tv-werk, filmwerk en shows doen, en ja, en die laatste twee maanden het ons natuurlijk by die huis gesit, so dis ek. Goed, Janine. Hi. Hoe het jy in hierdie bedryf beland? Okay, ek het so 16 jaar terug, het ek begin in die haarindustrie. Ek was, ek het actually geopeer oor see, en ek het nie geweet wat ek fout doen met my lewe nie, en toe ek terugkom na jaar oor see, toe ek besluit dat ek wil in dit ingaan. Ek wil mense mooi maak, en ek het een drive na dit toe. So 16 jaar terug het my droom begin, en my droom het nog nie geëindig nie, en daarom sal ek hier terugstaan nie, en hoop dat hierdie nou uiteindelik tot die einde sal kom, en dat ons by ons droom vooruit kan leef. So ja, 16 jaar terug. Goed, nou Janine en Walter was dan nou, of is dan nou meer deel van die haarsalone gedeelte van hierdie bedrijf. Kom ons beweeg na Alicia toe, wat meer te doen het met grimering. Hoe het jy in die bedrijf beland? Hoor jylle, baie dankie. Dit is so lekker vir my om vanoggend hier te wees. Just like ek het, my ma was haarkapper, my oma was haarkapper, en my hele lewe lang, want ek het mense mooi maak, dit was my droom. Ek het gaan swaak as 'n somatoloog, en ek het gewerk in die skoonheidsindustrie, en toe het ek so 2010, het ek my eie skool opgemaak in Stellenbosch. So ek doen make-up, ek doen haarstalering, en my groot liefde is bruide, en dan natuurlijk is het vir my baie groot voorreg om ander meisjes op te laai, om saam met my mooi te maak. Ja, en mens kan sien, die passie is aansteeklik, en dan wil ek by Catherine ook uitkom. Hoe het jy in die bedrijf beland, Catherine? Goeiemôre julle, dankie vir die voorreg om hier te kan wees. Weet jy, ek is ook nou so 18 jaar in die bedrijf. Ek was so 7 jaar oud, miskien 8 jaar oud. En my oma het begin ouer word, sy was al na 70's en gesikkel om by haar voete uit te kom. Weet jy, en ja, dit is waar het begin het. Ek het begin om oma sy toonhaals te knip en voete mooi te maak op die ouderdom van 7. En dit het net nooit weer opgehou nie. Nou, een ding wat ek duidelik kan aflei is dat jylle een baie groot passie het vir dit wat jylle doen. So Walt, ek gaan nou weer terugspring na jou toe. Toe jylle nou gehoor het van hierdie besluit en hierdie maatreëls wat gaan geld, hoe het jy daaroor gevoel en hoe voel jy nou daaroor? Want ek meen, uit die aard van die saak het dit veroorsaak dat baie mense 'n groot ekonomiese verlies ly. Kijk, ek dink, vir ons allemaal was het baie, niemand het het verwacht nie, en ek dink die ergste van die hele situasie is, jy het geen plans gehad van, vir beplanning, vir vorentoe nie, want baie van die sellers en baie haarsalon lewe nou maar van maand tot maand op die inkomste wat hulle maak, en
waar ik nu zit en waar ons 2 maanden terug is, dat het voelt voor mij absoluut of ons al 1 jaar bij die huis zit. En ik denk die financiële impact, jij hebt het niet beseft tot vandaag toe nie. En het is nog steeds net voor mij, dit gaan mijn verstand voorbij, dat het is net 2 maanden, maar ik weet van salonen wat nooit weer hulle deure gaan oopmaak nie. Ik weet van haarstyliste wat selfmoord gepleeg het, wat nie kans gesien het vir die ding op die einde van die dag nie. En dan praat ons ook net nie in terme van die, want die ouwens werk op commissie in haar salone. So, en die basis salaris in die industrie is baie, baie min. So, ek dink nie een van ons het besef wat hierdie ride vir ons gaan inhou nie. En ek dink ook nie nou met die salone wat gaan oopmaak, is ons ook seker wat voorlê nie. Maar die grading is, mense kan kos op die tafel sit, en ek dink dis 'n begin. Maar volgens my moes hierdie al lankal al oopgemaak het. As jy kyk na die ander lande, het haarkappers al in level 4 begin werk. En ook in geheel is haarkappe en skoonheidssalone 'n klare kliniese industrie. So, ek verstaan nie hoekom het hulle so lang gevat om ons oop te maak nie. Walter is jou hier, kijk, ons allemaal ken jou ook as een, weet, rechtige besigheidsman, en jy denk soos een besigheidsman met jou passie. Het jou kop verander in termen van, soos hulle nou noem, reserves. Jy weet, om te besef, maak vir altyd, ek wil my kop het verander dit, is cash is king, jy weet, kontant is koning, wat jy besef het, maar ons gaan anders ter in besigheid denk, dat mens een nes eier het, of te weet, jy kan 2 maanden of selfs 6 maanden oorleef. Kijk, absoluut, absoluut. Ek dink hierdie het enige haarkapper geleer om te spaar en een geldjie weg te sit. En ook te kyk na ander maniere hoe om geld te maak dier hierdie manier. Soos ons het bijvoorbeeld gekyk, obviously, soos ander maatskappye na online platform en hoe kan ons maak om geld te maak. En ek is gelukkig om ook consultering te doen vir To My Distributions wat haarprodukte verkoop. En hulle het 'n amazing initiatief opgekom weer wat ons initiatief gehad het, Support Your Style. So, baie kort is wat jy kon gedreed, die haarsalone kon ons gekontak het, ons het vir hulle kode gegee, en hulle kon die kode vir hulle kliënte gegee het, en hulle kliënte kon dan online producte bestel het, en die haarsalone en die haarstyliste kon daar een commissie verdien het, op die producte wat hulle verkoop het, en dit het ongelooflik baie mense gehelp hier in die tyd waar hulle kon glad nie by hulle salone uitgekom het nie. So definitief ook nou, en ek dink nou ook vir die toekomst, die manier hoe ons gaan werk, daar gaan nie meer soveel kliënte in een salon toegelaat word as gevolg van die beperking op groepe en al die goeders nie. So hier het absoluut een nuwe manier van werk voering te vir ons allemaal gemaakt. En miskien is dit nie altyd 'n slegte ding nie, want as jy kyk na hoe die platforms van die wereld is, baie werelde is al online, baie countries is online, Suid-Afrika was het hier achter, en ek dink hier het ons allemaal nou geforceer om baie gauw, baie vinnig op die platform te kyk, hoe kan ons extra inkomste genereer gedurende hierdie tyd. Ons gaan nou 'n bietjie later weer met die ander dames ook praat, en ek wil nog steeds nog tips hê hoe om 'n kalkoop die beste te laat blink. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor die skoonheidsbedryf, en dit na aanleiding van die inperkingsmaatreëls wat tot dusver gegeld het. En om te hoor net hoe dit hierdie bedryf vir die algemeen beïnvloed het, het ons vir Walter Worth van Follicle Inc., wat by ons aansluit via Zoom, ook Janine Kotse, die eienaar van Purinity Salon, en dan het ons vir Alicia Buckle van die Alicia Buckle School of Makeup and Hairstyling, as ook die somatoloog Catherine Nudee. Weer eens welkom aan allemaal van julle. Janine, ek dink ek wil vir jou vraag, ek meen, Walter het nou vir ons gesê, jy weet dat daar aansienlik anders moes gekyk geword het na, jy weet, wat gaan ek nou doen en hoe gaan ek voorsiening maak vir die toekoms ensovoorts. Want ek weet, so ruk gelede het ons met 'n ekonoom gepraat wat gesê het dat 'n haarkapper eintlik die veiligste loopbaan het. In terme van die feit dat daai dienste altyd benodig sal word en ja, dat dit net die veiligste loopbaan is of beroep om te beklee. So, ek wil vooral vir jou ook vra, hoe het jou beïnvloed? Moes jy ook innoveer en dink en hoe moes jy anders dink en hoe het jou persoonlik beïnvloed ook? Jou gemoed? Wel, kom ek begin so. Dankie vir die voorreg om my sê ook te kan sê. Hierdie was 'n angstwekkende tyd. Ek dink almal kan saam met my stem met dit en beaam daaroor. Hierdie was... Ek het altyd geweet die type beroep wat ek gekies het, jare terug, 16 jaar terug toe ek begin het, hierdie beroep wat ek gekies het, sal ek enige plek in die wêreld 'n werk hê.
Ek het ook my internationale kwalifikasie gedoen, dat as ek die dag sou besluit om te immigreer of die land te verlaat, of wat ook al die geval mag wees, dat ek verseker sal wees van werk, tot hierdie lockdown. Hierdie lockdown het my enkels afgeslaan, my terug op my knieën gebring, my laat besef, hierdie is realiteit, it can happen to me as well. Die feit dat dit in 'n onregverdige plek geplaas is, in die sin van hoe lank ons in lockdown was, dit was onnodig. Ja, dit het my heeltemal anders te laat dink, besigheidsgewys om my dinge heeltemal anders te doen van nou af. Te gaan kyk waar spandeer 'n mens te veel geld in jou eie besigheid en waar moet jy maar bietjie korter sny. Ek meen, hierdie is nie net die ding van jy verloor geld in die lockdown nie. Hierdie is ook, hoe gaan jy recover? Hoe recover jy van hierdie? Recovery is partykeer die moeilikste proses as om in hierdie lockdown te verkeer het. Ek is daarom in die bevoorregte posisie dat ek nie regtig soveel staf het soos ander salonne nie. Ek weet van salonne wat 40 staf het, waarna hulle nou moes kyk in hierdie tydperk. Dit is frightening. Ek meen, how do you do that? Hoe staan jy op as eienaar van jou maatskappy en jy weet die mense wat vir jou werk kan ook nie regtig hulle goed bykom nie. So, ja, dat 'n mens ander planne moes maak in hierdie tydperk, dit is so. Maar dat ek regtig in 'n geseënde posisie was in die sin van my kliënte wat regtig 'n mens, jy weet, jy maak 'n band met hulle, dit hulle raak soos familie. En hulle almal het net ingespring en vouchers begin koop en jy weet net donasies begin maak. So dit was incredible. Dit was incredible om te sien hoe kan mense net ewe skielik saamkom en saam staan en mense help hierdeur. Dat jou droom nie aan skerwe gaan nie. Never mind net jou besigheid nie. Hierdie is 'n droom. Ek meen, ek het 11 jaar het ek gedroom oor hierdie besigheid van my en ek het om 5 jaar nou. En om dit te sien in vlamme opgaan, it's unreal. It's unreal. Soos it's a scary thought. Maar dat 'n mens planne moet maak, dit is so. En dat 'n mens vorentoe ander planne moet maak, dit is ook so. Maar dat hierdie mens gekrash het, feite. En ek het groot respek vir almal van julle. Alicia, wanneer jy mens kyk na iets soos gremering, ek meen een van my beste vriendinne, jy weet, gremeer ook oor naweke, veral by troues. En ek meen, wanneer jy gaan kyk na hoe wyd hierdie kwessie regtig uitkring, dan besef 'n mens eers wat is die impak daarvan? Jy weet, ons sal dalk nou weer 'n bietjie terugkom by die salonne ook, maar vir jou persoonlik, Alicia, wat lê voor, jy weet, wanneer jy mens kyk na die toekoms, en hoe gaan jy herstel van so iets? Elsa, jy's like, ja, kyk, dit het ons baie hard geslaan, en maar ek is baie opgewonde vir die toekoms. Ek dink ons gaan nooit weer dieselfde dinkie. Ons gaan groei. Ek dink ons is so gelukkig dat ons in 'n tydperk is van tegnologie. Dankie tog, ons het die Nokia 3210 wat net snacks en SMS'e speel nie. Ons het tegnologie, ons kan aanlyn klas gee, ons kan aanlyn by mense uitkom. En hierdie was vir my 'n tydperk wat vir my, ek was so, ek weet as vrou, ons val maklik en ons raak maklik, bly in jou jamie, strek die make-up of sit die make-up aan nie. En veral omdat dit allemaal geslaan het op level 5 en 4. En ek het begin video's uitsit om vir vrouens te leer en te sê, staan op, trek uit jou jamie, trek iets mooi aan, sit 'n rooi lippie aan, blaas jou hare, want, en kyk mooi na jouself. En dit was vir my in die tydperk 'n wonderlike, om my tools te kan gebruik om ander vrouens op die lyn te bemagtig. Al het ek 'n geldjie gekry daarvoor, het dit vir my beteken om dit te kan doen. En wat ek nou kyk vir Walter en vir julle wat haarkappers is, kyk, ons allemaal, ons vat om 'n kantpaadjie, draai shampoo, ons spuit, ons tees op. Ons sien baie uit dat ons weer die salon kan besoek en haar kan kleed. Maar tot en dan toe, ek dink, ons allemaal het 'n natuurlijke balayage. Ons
allemaal rust. So daar is positieve dingen ook wat gebeur het in die tydperk. Mm. En dit is precies, ek meen, om te hoor dat iemand so daarna kyk, ek wil nie eers sê hoe gefrustreerd ek partykeer was nie, ek kan nie noodwendig net altyd die hare na die ander kant toe kam nie, maar ek wil nou by 'n interessante story uitkom oor 'n oorseese anker ook. Catherine, net vinnig, jy weet, wat lê voor vir jou in terme van die toekoms, want ek dink, dis ook nogal 'n uitdagende beroep om te bekleë, 'n somatoloog. Ja, weet jy, en mens moet, jy het hier wat jy moet opvang natuurlijk, jy weet, al het jy 'n breek gehad van alles wat jy moet betaal, dit moet opgevang word en alles moet betaal word op die einde van die dag. So, dit is juist daar teruggaan, wat soos 'n berg amper voor 'n mens lê, maar weet jy, ons het bijvoorbeeld One Spa Consulting, Helene van de Vijver, sy het ons verskriklik gehelp gedurende hierdie tyd, en bijvoorbeeld Carina Frank, julle ken al goed, op Groot Ontbyt van Kalahari, jy weet, haar ondersteuning en hoe mense net by mekaar gekom het. En jy weet, soos wat Janine sê ook, ons kliënte was fenomenaal gewees, vouchers gekoop, ons het raffles geran, die online, jy weet, my appointment wat ons boekingstelsel mee doen, hulle het dadelijk ingespring en dadelijk 'n voucher systeem gelaunch en dadelijk 'n online sales platform gelaunch. Nie een van hierdie mense het ons gecharged daarvoor nie, so Suid-Afrikaners kan regtig by mekaar staan wanneer dit nodig het, en dit is vir my so fenomenaal, hoe hulle allemaal net saam staan en inspring en sê, wat het jy nodig? Ek kom laai graag vir jou 'n bietjie vleis af, of ek bring vir jou 'n bietjie wors wat jy kan braai vanavond. Jy weet, my fenomenaal hoe die mense by mekaar gestaan het, want regtig, daar was tye wat ons nie sou eet, sonder ons kliënte se loyaliteit nie, en regtig, dit is die posisie waar ons was, en sonder hulle, weet ek, het kliënte wat 15 jaar al saam met my kom, en mense is net dankbaar vir hulle, en dankbaar vir die Here, wat jou definitief, ons was op ons knie gewees, maar ons weet, ons gaan dit hier deurmaak, en ek is ook natuurlijk baie excited om terug te gaan salon toe, ek kan nie wag nie, al is ek net op my eie daar, het gaan net lekker wees om die keer die huis uit te kom, en ek glo ons sal dit maak. Daai optimisme is vir my regtig goed. Walt, ek dink die tyd het ons ingehaal, maar net vinnig Walt en Janine dan. Ek wil net vinnig julle kommentaar hoor, want daar was 'n oorseese anker gewees. Haar het uitgegroei en sy het ek dink oogskade weer, soos wat hulle dit in Afrikaans noem, gebruik om die hare of die wortels in te kleur. Is dit 'n goeie oplossing of 'n wenk? Walt? Wel, dit is dit, en dan is dit natuurlijk ook poeier as jy blond is, wat jy op jou roots kan gooi as een necessities vir jou. Desperate times, I suppose, desperate measures. En Janine, jy kan dit beaam? Ek kan dit beaam. Dat ek het al self probeer het, dit is nie waar nie. Ek het dit nog nie probeer nie. So ek kan dit nie aan iemand aanbeveel as ek het nog nie getoets het nie. Okay. Maar ja. Okay. Wel, baie dankie, daar is ook 'n vermaaklikheidskant aan hierdie hele saak, maar baie sterkte vir julle met die pad vorentoe, en dankie vir almal van julle se deelname.